Wat wil die Heilige Gees doen? Wil die Heilige Gees wil my beweeg van waar ek nou is tot waar God my wil hê. Hy wil my op God se agenda beweeg. Hoe doen hy dit? Wel, die Heilige Gees wil my ook bemagtig. So hy bekragtig my, hy gee my die krag wat ek nodig het, maar hy wil my ook bemagtig. Nou, ons gaan in 'n volgende week gaan ons hieroor praat. In 1 Korintiërs 12 vers 7 sê Paulus aan elkeen afsonderlik, dis vir almal van ons wat hier sit, wat sê ek se kind van die Here is, daar kinders van die Here sê amen. Oké, okay, as jy kind van die Here is, dan is hierdie vers van toepassing op jou. Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Okay, gaan nou uitbrei daaroor, gaan nou uitbrei. So, die eerste ding wat ons sê, die Heilige Gees wil ons heilig, dit beteken, hy wil ons maak om meer soos Jesus te wees. Ons het vir mekaar na die vorige punt gesê, hy wil ons bekragtig, en dit beteken, hy geef my krag om in oorwinning te lewe. Dit beteken nie die Gees van God vat al jou probleme weg nie. Dit beteken nie, hy maak dat sekere dinge nie meer in jou lewe gebeur nie. Jy gaan nog steeds deur die lewe moet gaan, maar daai krisisse word 'n geleentheid om te getuig. In die verlede sal het jou gebreek het, nou word het een geleentheid om te getuig. Dan, hy bemagtig ons. En dit beteken, hy geef my die toerusting wat ek nodig het om sy werk te doen. Hy geef my die toerusting. Nou, Domie Chris gaan praat oor die vrug van die Gees. Ek gaan nie nou enig iets daarover sê, behalwe net om te sê, daar is 'n verskil tussen die vrug van die Gees en die gawes van die Gees nie. Die vrug van die Gees moet almal hê. Almal het alles. Ek kan nie sê, ey, ek het geduld. Ek kan baie geduldig wees, maar ek sê baie vriendelik hou nie. Of ek is baie vriendelik hou, maar ek is glad nie geduldig nie, want dis nie my vrug nie. Nee, jy moet al die vrug hê. As jy 'n kind van die Here is en jy word meer soos Jesus, dan moet jy die vrug van die Gees hê. Die vrug van die Gees is liefde. Nou ek los dit daar, want dis toe my Christus se preek. Ek en jy het ook gawes, maar hier's 'n vangplek. Nie almal het alles nie. Om die waarheid te sê, almal van ons het net enkele gawes. Elkeen van ons het 'n gawe, dalk twee gawes, maar niemand van ons het al die gawes nie, en daar's 'n rede daarvoor. Hoor mooi wat sê 1 Korintiërs 12 vers 7 sê, aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Met ander woorde, hier is 'n kollektiewe begrip. En hier is die groot ding wat ek en jy vanoggend moet verstaan is, die Heilige Gees gaan jou doelbewus in 'n gemeenskap van gelowiges inprop. Hy kan jou nie gebruik op jou eie nie. Hy kan jou nie gebruik op jou eie nie. Natuurlik, ons enkele geleenthede wat hy jou plaas en stuur, maar oor die algemeen moet ek en jy ingeprop wees in 'n gemeente. Nou julle, Tygerberg Gesinskerk is nie die enigste gemeente nie. Daar is baie gemeentes. Af in die straat is Durbanville Baptist Church en daar is nog gemeentes in die area wat die Here lief het. Net soos ek en net soos jy, hulle dien die Here, maar iewers moet ek in 'n lokale gemeente ingeprop wees om my gawes te gebruik, omdat ek het nie al die gawes nie. Ek wat Johan Delport is, het dalk twee gawes wat ek kan oor huis toe skryf en die Here het jy so gemaak dat ek julle nodig het. Ek het jou nodig. Ek kan nie hierdie werk sonder jou doen nie. Nou, aan die een kant praat ons van geskenke, want dis charisma. Charisma is die geskenke wat God gee. Dis genade geskenke. Jy het nie alles nie, maar miskien moet ek dit liewer verduidelik in terme van toerusting. So wat die Heilige Gees doen is, hy gee vir een 'n hamer, vir een 'n skroewedraaier en vir die ander een 'n boor. Julle volg waar gaan ek met die illustrasie. En elkeen, party van julle het 2, party van julle 3, maar nie almal het alles nie, juis sodat ons saam moet kom om die werk van die Here te doen. Sodat ons nie trots raak en dink, dis ek nie, wow, kyk hoe grand is ek, ek het al die gawes, jy het my nodig. Nee, ek het jou ook nodig, jy het my nodig, net soos wat ek jou nodig het. En dit is hoekom dit belangrik is om deel te wees van die gemeenskap van die gelowiges.